Ek groet jou weer eens in die naam van Jesus Christus, ons Here. Hy wat is die Alfa, die Omega, die een, die eerste, die laaste en sal wees tot in ewigheid. Hy was nog altyd. Hy is die Seun van God. Hy is die verlosser van die wêreld en hy is die groot Ek is. Dis 'n voorreg om hom te kan ken. Dis 'n voorreg om te weet dat God het ons nader aan hom gebring en dat die Here onsse God het ons nader getrek sodat hy ons kan opwek in die laaste dag. Dis werklik ook 'n voorreg om saam te kan vergader rondom die woord van die Here onsse God, dat ons nog die woord het om by mekaar te kan kom en ons moet dit ons eie maak. Ons moet dit waarlik koester. Ons moet dit waarlik na omsien en alles in ons vermoë doen om gereeld in die woord van die Here te vergader, om gereeld boeke te kan vat, gereeld by mekaar te kan kom, die naam Here se naam groot te maak, om die woord te bestudeer, seker te maak, maar verstaan ons reg, leef ons reg, interpreteer ons reg, mediteer ons reg, bid ons reg. Ons moet die woord van God praat, slaap, eet, bid. Soos wat baie mense in die sportwêreld, wanneer hulle spesialiseer in 'n spesifieke sport en hulle voorberei vir daardie spesifieke toernooi. Ek dink byvoorbeeld aan 'n 100 meter atleet, kom ons stel dit so, of 'n rugby span wat op pad is na 'n wêreldbeker wedstryd. Hulle fokus hulle totaal en al op daardie toernooi. Hulle berei voor gees, siel en liggaam. Hulle berei voor hulle gedagtes, hulle mental state. Hulle liggaam word gekondisioneer, hulle word topfiks, hulle werk, hulle oefen, hulle slaap, hulle dink, hulle strategie wat hulle uitwerk, alles om in daardie toernooi te kan suksesvol wees. Soos jy en ek ook in 'n daaglikse lewensstryd betrokke. En moet ons fokus en ons prioriteite, moet ons gekondisioneer word, moet ons fiks word, moet ons sterker word, moet ons gereed maak vir die finale wedstryd. En dit is om ons Here te verwag, om die ewige lewe saam met hom te kan ingaan. En dit moet ons elke dag gebruik en elke dag doen, elke geleentheid wat ons het om te kan bid, om in die woord te kan vergader, om te luister na die Heilige Gees, om deur die Gees van God gelei en gevoed te kan word, sodat ons kan altyd seker maak ons is in die wil van die Here, ons is gehoorsaam en ons is besig om voor te berei vir 'n ewige lewe saam met die Here onsse God. My naam is Dawie Smits en ek het dan die voorreg om namens Prof Pieter net in te staan vir die tydjie en die geleentheid wat hy gebruik om so 'n bietjie te rus, bietjie ruskans, 'n welverdiende ruskans te neem en dat hy dan besig is om te herlaai en eersdaag sal hy weer terug wees op die lig om ons dan weer te bedien soos wat die Gees van die Here hom sal lei. Net 'n paar gebedsversoeke wat ons ontvang het. Eerstens vir Liam, ons wil vir Liam bid vanaand. Liam is 9 jaar oud en positief getoets vir COVID. Ons gaan dan vir Liam intree vanaand saam as bidders. Ons vat hande saam. Wanneer jy na hierdie boodskap luister en jy maak aantekeninge van hierdie name, tree vir hulle in jou persoonlike gebedstyd en kom ons lê hulle neer by die voete van die groot geneesheer van die ganse heelal, Jesus Christus, ons Here. En dan het ons 'n versoek ook van Nico gekry vir om te bid vir Wiekie. Wiekie se longe, sy gaan weer ek dink môreoggend in vir ekstrale. Die hand van die Here onsse God, die geneesende hand van die Almagtige op daardie longe sal rus. En Nico sê hy glo en staan op die krag van gebed en dat hy weet dat as ons saam almal intree en tot die Almagtige roep in die naam van Jesus Christus, sal daar die ekstrale môreoggend skoon wees en hulle sal die getuienis lewer en jubel en juig in die geneesende krag van die Here onsse God. En dan Catherine se kinders,
Albei COVID-19. Jessica het so 'n bietjie van 'n terugslag gekry en Loukie is blykbaar ook weer terug op suurstof. So ons bid dan ook vir Catherine se kinders en Jessica en Loukie. Hart tot hart, kom ons bid saam. Kom ons saam as Christelike gemeenskap, as kinders van die Here die Almagtige wat bloedgewas is, nuutgebore, herstel is. Ons het 'n nuwe lewe ontvang. En daardie lewe is in Christus Jesus. Kom ons kom by die voete van die Here onsse God. Kom ons kies die goeie deel. Kom ons word stil en ons vra die Here, onsse Here, ons opperhoof, ons opperherder, die opperherder van alle siele, Jesus, onsse Here, om vir hierdie mense te kan intree. Kom ons bid ook so vir mekaar. Kom ons bid ook so vir ieder en elkeen wat deel is van hierdie groep, ieder en elkeen in ons gemeentes. Kom ons bid vir die liggaam van Jesus Christus, onsse Here, om ook te kan staande bly in hierdie tyd en in hierdie hier. Driemaal Heilige God, Almagtige Vader, Seun en Heilige Gees, Here, aan U kom toe die lof en die eer tot in alle ewigheid. Here, ek sê dit altyd en ek sal dit weer sê, daar is geen God soos U nie. Ek verklaar dit, ek spreek dit, Here, daar is geen ander God gelyk aan U nie. U is die hoogste gesag. Here, U sweer by U self, want U kan nie by iemand anders te sweer nie, want U is the most high God. U is die weg, die waarheid, die lewe. U is ons God. Dier gekoop deur Jesus bloed, kan ons vandag met ons Vader praat met die wete dat ons is deel van ons Here. Here, ons het U as ons erfenis. Ons deel is vir ons afgemeet, ons erfenis. U is vir ons erfenis is vir ons mooi, want ons God is ons erfenis. Here, dit waarvoor ons wil lewe, is vir U. Daardie lewe wat Christus in ons gegee het, wil ons uitleef vir die wêreld om te ontvang. Mag die lewe, daardie skat wat ons in erdekruike het, deurbreek, deurskyn, ont Here, deur die erde kruike breek my God, sodat hulle ons Here sal hoor, sal sien, sal ervaar, sal beleef, want U is die antwoord. U is liefde. U is Here al wat ons nodig het, die algenoegsame een. U is ons God. En so bid ons en ons vra dat daar ander ook is, Here, wat ook sal kan deel hê aan hierdie saligheid. Dat hierdie hoop wat in ons is, ander dit ook kan ontvang. En dat ons met vrymoedigheid kan spreek en kan vertel van hierdie hoop en hierdie nuwe lewe wat in ons is. Ons bid vir hart tot hart. Ons bid vir elke luisteraar, elke man en vrou, seun en dogter wat deel is van hierdie groep, selfs hulle wat buite is. Ons bid vanaand vir die liggaam van Jesus Christus, onsse Here. Verenig almal onder een hoof, want Vader, dit is U wil. Dat ons, Here, in eenheid by mekaar sal kom. Een sal wees onder God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. En een sal wees saam met mekaar. Een doel. Here, om uit een mond uit God Almagtig te loof en te prys, U naam te verhoog en U te verheerlik, om lofprysing tot U te sing, om te getuig van U wonderdade, van U krag, van U heerlikheid, o my God, soos U beloof het. Ons bid vandag, Here, vanaand vir die vyande van die kerk, dat die Here onsse God se wil in elkeen se lewens sal geskied. Ons bid vir hulle, Here, vir 'n ommekeer. Ons bid vir hulle redding van hulle siele. Ons bid dat die skille wat oor hulle oë is, verwyder sal word in die naam van Jesus Christus, onsse Here. O my God, en dat ons sal vas staan. Here, soos U vir U disippels gebid het dat hulle geloof, my God, sal staande bly, vra ons dat U ook vir ons, soos U altyd doen by Vader, sal intree. Dat ons in hierdie tyd en uur, maak nie saak hoe moeilik dit word nie, sal staan in die waarheid, met die wete dat ons weet met 'n absolute geloofsversekerdheid, ons het die waarheid in ons, en ons prys U daarvoor. So bid ons vanaand vir Liamkie, Here, daardie kind 9 jaar oud, positief getoets vir COVID,
Ons vra dat die hand van God se geneesende hand op hom sal rus, dat U hom deur dit sal neem, Here, en hom kragtiger, sterker aan die ander kant sal laat uitkom, dat daar getuienis sal wees van sy genesing. So bid ons vir Nico se Wiekie, Here, vir haar longe, ons bid vir 'n wonderwerk. Ons bid dat haar die longe sal skoon wees, dat die X-strale, Here, negatief sal wys. Dat die hand van God, Here, sal wys dat daardie X-strale skoon is en dat ons sal weet, dat ons weet en selfs die medisy sal erken, daar is 'n God in die hemel. En dan vir Catherine se kinders, ons bid vir Jessica, ons bid vir Loukie, Here, wat weer op die suurstof is, dat Jesus Christus ons genees, Heer. Ons spreek geneesend vanaand, Here, in die naam van Jesus Christus, ons Here, die naam wat ons ontvang het, tot U eer, tot U verheerliking. Dankie my Here, dankie Vader, amen en amen. Ons het gisteraand begin gesels rondom die onderwerp op die gedagte, en dis nie 'n ou gedagte nie, dis 'n gedagte wat Paulus al gehad het daardie tyd, toe hy die briewe en baie keer in sy briewe wat hy geskrywe het, om te wandel in die gees. Jy sien, jy en ek as nuutgebore kinders van God, wat deur die bloed van die lam, die bloed van Jesus Christus, gereinig, gewas en geheilig is, waar ons 'n nuwe lewe ontvang het, 'n nuwe kleed wat oor ons gehang is, waar ons in die heerlikheid van God toegevou word, waar ons deel geword het van die verbondsvolk van God, het die voorreg ontvang om te kan wandel en te kan leef in die gees. Ons hoef nie meer staat te maak op ons eie kragte nie. Ons hoef nie meer te leef om ander te beïndruk nie. Ons hoef nie meer volgens die kulture en die giere van die mode van die dag of die gedagtes van die mens of die nuwe idees van die uur wat uitkom te leef en in te val nie. Ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons is van bo. Want die Here ons God het ons gered en vrygemaak en afgesonder vir sy koninkryk. Vir die koninkryk van God wat tot in ewigheid sal bestaan. Hy het ons konings en priesters gemaak en ons kan nie dieselfde lewe leef as wat die natuurlike vleeslike mens, die wêreldse mens daar buite leef nie. As afgesonderde bloedgewaste wedergebore kinders van God het ons 'n nuwe lewe om te leef en daardie lewe is wandel in die gees. Wandel in die gees van God. Want dit is 'n kroonbelofte wat Jesus Christus ons Here vir ons gegee het. En ons krag gaan juis hierin lê. Ons oorwinning gaan juis hierin lê. Om werklik in die gees van God te wandel, om in sy woord gesetel te bly, want die Heilige Gees sal jou altyd geseteld hou in sy woord. Hy sal nooit buite die raamwerk van sy woord beweeg nie, nooit nie. En wanneer ek praat vandag van wandel in die gees, praat ek nie van hierdie snaakse dinge wat partykeer gebeur en dan dink ons leef en wandel in die gees, hierdie geestelike mistiek, hierdie geestelike snaakse dingetjies wat so gebeur en dan dink ons dis die gees van die Here nie. Nee. Ons sal weet dat ons weet ons wandel in die gees van die Here wanneer ons in die woord van God gesetel bly staan, die woord van die Here ken en volgens die woord van God ons lewens inlei. Maar om te wandel in die gees is ons sleutel tot absolute sukses en oorwinning in ons geestelike lewe en om ons dan te help volhard tot op die laaste dag. Jy sien, ons het amper geestelik stomp geword. Ons het geword waar ons geestelik nie meer lewe soos wat die Here wil hê ons moet leef nie. Ons is geestelik afgesny. En baie keer verstaan ons nie altyd en is ons nie altyd seker, is dit die Gees, die stem van God wat met my praat? Is dit die Heilige Gees wat met my deel nie? Of is dit die vyand nie? Is dit dalk Satan? Enige demoniese invloed nie? Of is dit my eie begeertes wat my aanjaag nie? Ons is nie altyd seker rondom dit nie. En jy en ek is geroep, gered, verlos, vrygemaak, om 'n geesvervulde lewe te lei. 'n Lewe te leef in die gees van God. Nie om 'n lewe te leef
of 'n lewe te lei waar ons in die vlees wandel en ons het gisteraand gehoor. En ons kan net weer ter herinnering dit net weer saam lees. En dit is, kom ons kyk eerstens na Romeine 8 vers 12 tot 15. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars, nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Ek vra om verskoning dat ek dan vanaand twee grepe moet deurstuur, want die eerste een het my nou afgesny. Maar ons lees saam vanaf vers Romeine 8 net om aan te gaan en ons was hier by vers 13 gewees. As julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Kom ons lees saam weer van vers 8 vanaf vers 12 af. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Daar's 'n beklemtoning op die is kinders van God. Die ware kinders van God is hulle wat deur die gees van God gelei word. Daarom die gedagte dat ons moet wandel in die gees, walking in the spirit of God. Jesus Christus het dit vir ons moontlik gemaak. Hy het dit vir ons die geleentheid gebied en ons moet dit met albei hande aangryp, want dit is waarin ons krag lê vir die dag wat kom. Hy sê, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. En as jy ook onthou, ons het gelees uit Galasiërs 5 uit, Galasiërs 5, die eerste gedeelte 16 tot 18, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie, want die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. Hy sê in vers 25, as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Vanaand wil ek graag Galasiërs 6 byvoeg. Galasiërs 6 wat die volgende vir ons gesê het, en hy sê, kom ons lees hier so saam van vers 7 af, hy sê, moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. En luister mooi verder wat sê die woord van die Here vir ons. Hy sê, hy wat in sy vlees saai, sal hy die vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, daai hoofletter gees, sal uit die gees die ewige lewe maai. En laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Laat ons dan, terwyl ons die geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Is wonderlik hoe Paulus hier skrywe en hy sê, hy wat in sy vlees saai, sal hy die vlees verderf maai. Jy en ek kan nie langer in die vlees saai nie. Ons kan nie, ons moet in die gees van God saai. En dis wat ons besig is om te doen, om na hierdie woord van gisterand af te luister, om te leer om te wandel in die gees. Ons saai nou in die gees, want uit die gees van God sal ons die ewige lewe maai. Dis wonderlik en ons vind verskriklike pragtige kontraste as ons kan dit so kan noem tussen 'n wettiese lewe soos in die Ou Testamentiese lewe en dan die Nuwe Testament lewe om te lewe en te wandel in die gees van die Here. Gaan lees maar die boek van die Romeine, gaan lees Galasiërs en gaan lees Hebreërs, die boek van Hebreërs. Ons sal daarin raak in 'n paar van die verse. Romeine 7 vers 6 beskryf dit vir ons, dalk een van die verse wat dit vir ons so mooi beskryf, Romeine 7 vers 6. As jy dalk notas maak, kom ons lees dit saam. Romeine 7 vers 6 sê, maar nou is ons ontslaaf van die wet, waardeur ons gebonde was, aangesien ons dit afgesterf het, sodat ons dien in die nuwigheid van die gees, hoofletter gees, en nie in die oudheid van die letter nie. Jy sien, ons moet een ding baie mooi verstaan. Een van die eerste baie belangrike kernpunte wat ons moet verstaan om in die gees te wandel.
Walking in the Spirit of God, moet ons weet daar is 'n nuwe testament. Daar is 'n nuwe verbond. En daardie nuwe verbond, nuwe testament het gekom deur Jesus Christus ons Here. Dis belangrik dat ons dit begryp. Jy kan nie in die gees van God wandel en met een voet in die ou verbond staan nie en met 'n ander voet in die nuwe testament nie. Jy kan nie 'n navolger van Jesus Christus wees maar wil vashou aan die ou verbond nie, wil terugval in die ou verbond nie. Jy kan nie. Ons het 'n nuwe testament. Ons het 'n nuwe verbond ontvang. Ons wil navolgers van die gees wees. Ons wil gees geleide kinders van God wees en om in die gees van God te leef moet ons verstaan eerstens ons het 'n nuwe testament ontvang. Daar is 'n nuwe verbond en daardie verbond is eerstens al beloof. Kom ons gaan lees saam Jeremia 31 vers 31 ter bevestiging van wat ek so pas gesê het. Jeremia 31 vers 31 waar die Here vir ons die volgende sê, ons lees saam tot so vers 34. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel, dit is vandag ons ook, deur Jesus Christus het ons een geword, een onder een hoof, en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Hoor jy mooi? 'n Nuwe verbond. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte land uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie en sê ken die Here want hulle sal my almal ken. Klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtighede vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Ons het 'n nuwe verbond ontvang waarop ons kan staatmaak, waarop ons kan vertrou, waarop ons lewens kan neerlê. En daardie nuwe verbond is geskrywe deur en gevind en is gevind in Jesus Christus ons Here. Daar is 'n nuwe verbond wat die wette van God wat reg en wat verkeerd is op die hart van die mens geskrywe sal wees en sal staan. Ons het die gees van God nodig en daardie nuwe verbond, die gees van die Here het juis gekom deur hierdie nuwe verbond, deur hierdie nuwe testament. Matteus 26 vers 26 Matteus 26 vers 26 tot 28. Nou hierdie nuwe verbond natuurlik simbolies ingestel met die nagmaaltafel, met die aand toe die Here verraai is en sy laaste ete saam met sy disippels. Vers 26 Matteus 26 vers 26 tot 28. En terwyl hulle eet neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit. Want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Hebreërs 9 vers 15 Hebreërs 9 vers 15. Hebreërs 9 vers 15. Kom ons lees saam so vanaf vers 13 af. Hy sê, want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreinigdes besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, hulle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. En daarom is hy middelaar van 'n nuwe testament, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Jesus Christus is die middelaar van hierdie nuwe testament. Jy en ek wat in hom gesetel is, in hom lewe, in hom wandel,
het die gawe ontvang uit die hand van God uit om deur die gees van God te wandel, om deur die gees van die Here gelei te word. Dink net vir 'n oomblik, die almagtige Skepper God wat gesê het laat daar lig wees, daardie gees woon in jou en my. En ek en jy kan daagliks deur daardie gees gelei word vir wysheid, vir insig en om te weet dat die wette van die Here onsse God op ons harttafel geskrywe staan en die borg daarvan is die bloed van die lam Jesus Christus homself. Hy is die middelaar van hierdie nuwe testament. Hierdie nuwe testament het die ou kom vervang, totaal en al kom wegneem. Daarom het ons 'n nuwe verbond. Verskoning, Hebreërs 8. Ek raak so opgewonde, dan begin my keel krap. Hebreërs 8 vers 6 sê vir ons, jammer, maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is, van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Want as daar die eerste een onberispelik was, sou daar nie plek vir 'n tweede gesoek word nie. Want hy berisp hulle en sê, kyk daar kom, daar spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand geneem het, om hulle uit Egipte land uit te lei nie, want hulle het nie gebly by my verbond nie en ek het hulle veronagsaam, spreek die Here. Want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Hoor hoe kom die boek van Jeremia en die profetiese woord van Jeremia hier terug in die Nuwe Testament. En hy sê, ek sal, spreek die Here, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Ek sal my wet in hulle verstand gee, dit op hulle hart skrywe, ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Here nie, want almal sal my ken, klein en groot onder hulle, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. As hy sê, 'n nuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak, en wat oud word en verouder, is naby die verdwyning. Ek en jy, hierdie nuwe verbond, hierdie wandel in die gees, wat deel is van hierdie nuwe verbond, is deur Paulus en elke apostel met baie ywer verkondig. En daarom moet ek en jy as geesvervulde kinders van God, deur die gees van God gelei word. Ons geestelike sintuie moet weer aangewakker word, en daarvoor moet ons bid, daarvoor moet ons vra, daarin moet ons lewe. En die eerste kernsaak wat ons moet begryp en moet verstaan, is dat ons is in 'n nuwe testament. Om te wandel in die gees van God, moet ek die belangrikheid en die erns en die grootheid van die nuwe verbond verstaan en dit my eie maak en weet, jy en ek is in 'n nuwe verbond en ons kan nie daarby verbykom nie. Daarom kom ons wandel en respekteer die nuwe verbond, en ons bly staan by die leringe sodat ons kan wandel in die gees van die Here. Kom ons bly by die gesonde leer sodat ons gelyk kan word geesvervulde kinders deur die gees van God. In Jesus naam groet ek jou as dit die Here se wil is, tot môre aand. Lekker dag aand verder. Totsiens.